Met die koms van demokrasie in die 1990s het Suid-Afrika die geleentheid aangegryp om sy verlede vanuit 'n meer inklusiewe en verteenwoordigende historiese perspektief te ondersoek. Die Suid-Afrikaanse Oorlog het 'n belangrike deel van hierdie breër proses van historiese herbesinning en vernuwing geword. Die Oorlogsmuseum in Bloemfontein het 'n deurslaggewende en visionêre rol in hierdie inisiatief gespeel. Die museum is in 1931 gestig om die lyding van Afrikaners tydens die oorlog te gedenk. Mettertyd het die behoefte ontstaan om hierdie museum te omskep in 'n inklusiewe nasionale erfenisinstelling wat tot alle Suid-Afrikaners spreek. Deur deeglike navorsing, baanbreker publikasies, insiggewende dokumentêre video's en uitgebreide uitstallings het die museum die historiese narratief van die oorlog verryk deur ook die belangrike rol en ervarings van swart Suid-Afrikaners te erken. Dit is gedoen sonder om die rol van Afrikaners in die proses te verskraal. Vandag streef die Oorlogsmuseum daarna om 'n sentrum van uitnemendheid in geskiedenisonderrig en openbare betrokkenheid te wees. Die missie van die museum strek verder as blote herinnering. Die museum is aktief in die bevordering van 'n ingesteldheid wat oorlog veroordeel en dialoog bo konflik verkies. Terselfdertyd maak die museum ook 'n betekenisvolle bydrae tot nasiebou, sosiale samehorigheid en nasionale genesing. As 'n instelling wat onder die Nasionale Departement van Sport, Kuns en Kultuur ressorteer, word die museum deur die regering en rolspelers in die erfenissektor wyd beskou as een van die mees innoverende en impakvolle museums in Suid-Afrika. Die insluiting van die Suid-Afrikaanse Oorlog in die Graad 10 geskiedeniskurrikulum het nie net nuwe geleenthede geskep nie, maar ook nuwe uitdagings. Baie onderwysers wat hierdie onderwerp moet aanbied, is nie volledig vertroud met die oorlog nie en het ook nie altyd toegang tot doelgerigte hulpbronne wat handboekinhoud vir leerders lewend maak nie. In reaksie hierop bied die opvoedkundige afdeling van die Oorlogsmuseum 'n reeks doelgerigte ondersteuningsdienste aan wat ontwikkel is om onderwysers te bemagtig en leerders te inspireer. Ons stel u nou graag aan hierdie dienste bekend. Die opvoedkundige afdeling bied elke jaar 'n toegewyde werkswinkel vir Graad 10 geskiedenisonderwysers aan. Hierdie werkswinkels voorsien deelnemers van diepgaande historiese kennis, praktiese onderrigstrategieë en vars perspektiewe rakende die oorsake, verloop en gevolge van die oorlog. Onderwysers meld deurgaans dat die werkswinkels hulle help om leemtes in hulle eie begrip te identifiseer en aan te spreek, terwyl dit ook hulle toerus met hulpmiddels om die onderwerp met selfvertroue en entoesiasme aan te bied. Uiteindelik lei hierdie professionele ontwikkeling tot ryker klaskamerbesprekings, dieper leerderbetrokkenheid en 'n meer betekenisvolle onderrig en leerervaring. Die opvoedkundige afdeling besoek ook skole om interaktiewe praatjies oor die Suid-Afrikaanse Oorlog vir Graad 10 leerders aan te bied in samewerking met hul geskiedenisonderwysers. Skole is welkom om sulke besoeke aan te vra. Hierdie aanbiedings stel leerders aan belangrike historiese insigte bloot wat moontlik nie in handboeke beskikbaar is nie, terwyl aktiewe deelname aan besprekings en vraag- en antwoordsessies ook aangemoedig word. Leerders beskryf hierdie sessies dikwels as insiggewend en uitdagend, aangesien dit hulle help om wanopvattinge te bevraagteken en 'n meer genuanceerde begrip van die oorlog te ontwikkel. Die museum verwelkom besoeke deur Graad 10 geskiedenisonderwysers en hul leerders. Tydens hierdie besoeke bied ervare en kundige personeel begeleide toere van sowel die binnenshuise as buiteliguitstallings aan. Leerders word aan die breër konteks van die oorlog bekendgestel, terwyl hulle ook direk met gedenktekens, tema-gebaseerde uitstallings en oorspronklike historiese voorwerpe in aanraking kom. Deur geskiedenis so eerstehands te ervaar, word abstrakte feite in tasbare en blywende ervarings omskep. Hierdie begeleide toere dien as 'n doeltreffende en aanvullende opvoedkundige hulpmiddel wat begrip verdiep, belangstelling prikkel en aan die ingewikkelde karakter van die oorlog lewe gee. Die rustige en veilige omgewing van die museum dra daartoe by dat besoeke nie net opvoedkundig van aard is nie, maar ook 'n aangename ervaring. Om belangstelling in die geskiedenis van die Suid-Afrikaanse oorlog verder aan te wakker, bied die opvoedkundige afdeling ook 'n jaarlikse vasvraagkompetisie vir skoolleerders aan. Spanne ding mee in vinnige knoppiedrukrondes wat hul algemene kennis van die oorlog toets. Die kompetisie kombineer leer met opwinding en bevorder ook spanwerk, vinnige denke en gesonde akademiese mededinging. Wenspanne ontvang kontantpryse en sertifikate wat tot 'n ervaring van prestasie en motivering bydra. Graad 10 geskiedenisonderwysers wat van enige van die opvoedkundige afdeling se ondersteuningsdienste gebruik wil maak, word hartlik uitgenooi om met die Oorlogsmuseum in verbinding te tree by wyse van die e-posadres of telefoonnommer wat aan die einde van hierdie video verskaf word. Skole en onderwysers van alle grade is ook welkom om navraag te doen oor begeleide museumbesoeke of deelname aan ons jaarlikse vasvraagkompetisie. Die opvoedkundige afdeling van die Oorlogsmuseum sien daarna uit om met u saam te werk om in belang van u leerders aan hierdie belangrike hoofstuk van die Suid-Afrikaanse geskiedenis lewe te gee.